Goeiemôre weer eens, geliefdes. Goeiemôre weer eens, luisteraars. Apostel Hannes, jou apostel in the move. En ek is ook u prediker vanoggend in hierdie studio. En ek is vanmôre hier om net vanoggend vir jou bietjie hoop te bring. Ek is hier om vanmôre weer eens net vanmôre vir jou te kom sê that no matter what, God is still in control. Halleluja. Nou ek praat vanoggend, halleluja, broers en susters, uit die heilige evangelie volgens Matteus, halleluja. Matteus hoofstuk 8, halleluja. En ek lees vanaf vers 23 tot en met vers 27. Matteus hoofstuk 8 vanaf vers 23 en wel tot en met 27. Kom ons vat ons Bybelse saam vanmôre en ons sit as 'n familie en ons luister na die woord van die Here. Dit lees as volg. Die opskrif van die les: Jesus maak die storm stil. Halleluja. En toe hy in die skuit klim, het sy disippels hom gevolg. En daar het 'n storm, groot storm op die see gekom, sodat die skuit toe was onder die golwe, maar hy was aan die slaap. Daarop sê sy disippels en maak hom wakker en sê: Here, ons vergaan. En hy sê vir hulle: waarom is julle bang, klein gelowiges? Toe staan hy op en bestraf die wind en die see, en daar het 'n groot stilte gekom. Vers 27. En die manne het hulle verwonder en gesê: wat van 'n mens is hy, dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Dit is die woord van die Here. Hy seën dit op ons harte. Hy maak dit duidelik op ons gedagtes om Christus wil. Let us pray. Heavenly Father, as we come before your throne, we pray, Heavenly Father, that you will come and bless your word. Bless each and every one of us this morning. I pray in the mighty name of Jesus that you will come, Heavenly Father. Please, Lord, touch us now with your Holy Spirit en gee ons nuwe hoop vanmôre. Gee ons hoop vanmôre om te kan aangaan en te kan weet dat die eindpunt is naby en Christus Jesus is vanmôre ons uitkoms. Let the words of my mouth, the meditation of my heart, the vibration of my soul be acceptable in your sight, my Redeemer, my Healer, my Provider, Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the Church of God say, Amen and Amen. Volgende wil ek praat, luisteraars, met julle oor 'n welbekende gedeelte, die gedeelte van Matteus hoofstuk 8, halleluja. Matteus hoofstuk 8 praat vanoggend met ons oor die storms wat op die see is. Nou ek wil vanmôre met iemand praat en vir jou sê, dit maak nie saak wie jy is nie, jy het 'n storm in jou lewe. Dit maak nie saak hoe ryk jy is nie, daar is 'n storm in jou lewe. Dit maak nie saak hoe arm jy is nie, daar is 'n storm binne in jou lewe. Maar ek kom vanmôre met 'n bietjie hoop, halleluja, om net vir jou te kom sê, die storms wat in jou lewe is, kan stil gemaak word deur die Messias wie se naam Jesus is. Die storms wat in jou lewe is vanmôre nie so groot soos ons God vanmôre nie. Die storms wat in ons lewe is, prys die naam van die Here, is vanmôre maar klein golwe, want die Here is in beheer. Hoor wat sê die Bybel? Nadat hulle oorgaan na die ander kant toe, sê hy vir sy disippels: kom ons vaar oor na die ander kant toe. En terwyl hulle oorvaar, ek wil hê jy moet saam met my loop, luisteraars, terwyl hulle oorvaar na die ander kant toe, kom Jesus aan die slaap, en daar is 'n moeg wat in hom kom, maar daai moeg, halleluja, is nie moeg vir ewig nie, want toe hy sy kop gaan neersit, toe begin die see en die winde en die water onstuimig word, maar die Messias is nog in beheer. Maak hom wakker vanmôre. My tema vanmôre, maak vir Jesus wakker op die eerste Sondag van Oktober vanmôre. Maak hom wakker terwyl hy slaap. Hy slaap nie vir ewig nie, want hy is 'n alomteenswoordige God. Hy slaap nie vir ewig nie, want hy sê: roep my aan in die tyd van benoudheid. Ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. Hy maak hom wakker vanmôre terwyl jou kind in die gevangenis is. Maak die Here wakker en sê: Here, red hom tog, verlos hom tog, gee hom nog 'n kans om net te kan uithou. Halleluja. Maak die Here wakker. Ek weet nie wat 'n stryd gaan jy deur nie, maar een ding Een ding weet ek vanmôre, die meester slaap nie. Hy rus net vanmôre. Ah, u hoor my nie, luisteraars. Ek sê maak hom wakker vanmôre. Maak die Here wakker in jou finansies. Maak die Here wakker in jou huwelik. Maak die Here wakker in jou siekte. Maak die Here wakker. Halleluja. In jou kinders se omstandighede. Maak die Here wakker, want hy is in staat vanmôre om jou deur te dra. En we moet iemand praat vanmôre. Kerk van God, luisteraars vanmôre. As God vanmôre sê, ek is maar net 'n klein tydjie by julle. Maak gebruik van die geleentheid wat hy by ons is vanmôre. Hoor wat sê die woord van die Here. En die manne, halleluja, toe hy klaar die storms, die see en die golwe tot stilte gebring het, sy selfde disippels vra vir hom, wat 'n man is hierdie, dat selfs die water, hey, ribanda rabaseke, selfs die see en die winde hom gehoorsaam. It is not an ordinary man, but is Jehovah Jireh, is Jehovah Nissi, is the Alpha and the Omega, the Lion of Judah, the Rock of the Ages, because he's still in control. Just wake him up this morning. Wake him up this morning. In your circumstances, wake him up this morning. Hallelujah. In your trials and tribulations, wake him up this morning. Jy wil tou opgooi, maak die Here wakker. Jy wil moed ingooi, maak die Here wakker. Hou op. Halleluja. Om te sê dit is klaar met my. Daar is hoop. Daar is hoop vanmôre. Wat moet iemand praat vanmôre en vir jou sê, as ek gaan klaarmaak? Die Here is 'n waarmaker van sy woord. Ek weet nie vanmôre hoe jy wakker geword het. Jou naweek was miskien deurmekaar. Jou naweek was miskien in rip en roer. Jou naweek was miskien die wenne het voor jou deur gestaan. Die baljoe was in die week voor jou deur. En mense het hulle lekker gelag. Hulle het bly geraak. Maar wat hulle nie weet nie, God sê vanmôre vir jou mamma, just wake up. Maak die Here wakker. Maak hom wakker. Maak hom wakker. Maak hom wakker. Maak hom wakker. Maak die Here wakker in jou omstandighede, want hy is in beheer van jou lewe. Oh Jesus, the Lion of Judah. Die Here wat ons dien is wonderbaar. Die Bybel sê kom ons verheerlik sy naam. Halleluja. Hy sê mense verander, maar die Here verander nooit nie. Die Bybel sê halleluja. God maak vir ek en jy, mevrou, meneer, jong man, jong meisie wat luister vanmôre. God maak jou die kop en nie die stert nie. Halleluja. Hy sê en jy sal op slange en skorpioene trap, want jy die Messia wakker gemaak in sy slaap. En nou vra hulle vir mekaar, wat 'n man is hierdie, dat selfs die water en die weer en die storms hom gehoorsaam. Wil vanmôre vir iemand voorstel as jy hom nie ken nie. Sy naam is Jesus. Halleluja. Luisteraar, as jy hom nie ken vanmôre, hierdie studio wil jou die geleentheid gee om vanmôre vir God aan te neem as jou persoonlike saligmaker, redder en verlosser. En wil vanmôre vir jou sê, 10.000 kan aan jou regterkant opstaan en nog 'n 10.000 aan jou linkerkant. Hi, this battle is not yours, because the battle belongs to Jesus. En daarom kan ons vanmôre vir jou hoop bring. Halleluja. Kom ons vat vanmôre die Here op sy woord. Kom ons vat vanmôre die Here, halleluja, wat ons nuwe krag elke dag gee. Sê Here, nothing about myself, but it's all about you. All about you. All about your Holy Spirit. All about your wonders in Jesus name. Ek weet nie hoe ver staan u nie. Toe hierdie kinders by mekaar roep, sê die anders, ons wil niks met kerk te doen of wees. Maar we vanmôre vir jou sê, moenie ophou om God aan hulle te verteenwoordig of voor te stel nie. Moenie ophou om die Here aan hulle voor te stel nie. Mama, papa, daar gaan 'n tyd kom. Halleluja, die Bybel sê, want elke knie sal buig. Hy sê elke tong sal bely dat die Here is. En daarom bring ek net vir jou vanmôre hoop. Maak die Here wakker vanmôre. Vir afsluit met hierdie tema van my. Om vir God wakker te maak is om 'n nuwe mens te word. Om vir God wakker te maak, dan sê hy soos apostel Paulus, die ou ding het verbygegaan. Alles het nuut geword. As jy die Here wakker maak, dan sê dit eintlik vir jou, jou omgewing kan gered word. As jy vir die Here wakker maak, dan sê dit vanmôre vir my, jou werksplek kan nie meer dieselfde wees nie, because God is in control. As jy die Here wakker maak, dan sê dit vir my, jy kan nie dieselfde mens bly nie. God verander en hy verander opreg. Ek wil vanmôre afsluit. Hoe ver staan u vanmôre met die Here? Kom ek sê, hoe ver staan ons met die God vanmôre? Is hierdie platform wat ons vanmôre wil vir u skep om net vir iemand te sê, moenie dink dit is verby nie. Moenie dink dit gaan nie meer regkom nie. Ja, jy het geval soos Job en Job het nie moedeloos geword nie. Maar Job het nog steeds vertrou dat sy verlosser, hy sê, ek weet my verlosser leef. Halleluja. En Job sê hierdie dinge, as ek met die goeie van die Here kan saamgeleef het, waarom kan ek ook nie met die slegte wat God op my pad bring? Ons word net getoets, man. Ons word getoets. Jou huwelik is deur mekaar as 'n toets. Stepping stone to the next level. Jou kinders is deur mekaar, drugs en dwelms word uit jou huis uit verkoop. Maar die Here sê vanmôre, it is just a stepping level to the next step. Hallelujah. And therefore I want to encourage each and every one of us this morning. Hi, let us pray in faith this morning. Let us pray, hallelujah, as a nation and say, Lord, we need you every hour, every moment, every second. We need you. Ons gaan bid vanmôre. Ons gaan bid vanmôre. En as ons gaan bid, wil ek tog hê u moet net jou kinders se hande hou. Mama, vat net jou man se hand. Hou tog net jou man se hand. Hou hom tog net vas en sê, Here, asseblief tog 'n volkome verandering. Vat jou kinders, sê, Here, ek weier dat die duiwel my kinders misbruik en my familie uit mekaar uitskeer, want die Here gee hoop. Let us pray this morning. Vader, ons kom na u toe. Here, ons sê vir u baie, baie dankie. Dankie, Here, vir goedheid, dankie vir guns. Dankie vir kos, dankie vir klere, dankie vir sonskyn en dankie, Here, vir moeilikheid, Here, wat ons pad langs kom, wat daardeur word tot verheerlik ons U op ons knieë, Here. Ek verbid, liewe Here, vanmôre, dat U hierdie woord wat vanmôre op hierdie radiostasie verkondig word, dat U dit vanmôre dubbelmatig sal seën. Raak elke oor aan vanmôre, raak elke hart aan vanmôre en seën ons dubbelmatig, Here. Ek kom vanmôre, Heilige Gees van God, kom vanmôre in hierdie studio, Here. Ontmoet ons, Here, op die plek van ons breekpunte. Ontmoet 'n mamma vanmôre in haar trane. Ontmoet 'n papa vanmôre terwyl hy vanmôre nie meer hoop het nie. Ontmoet ons jong mense vanmôre terwyl hulle vasgevang is, Here, in alkohol, drank en dwelms vanmôre. Maar die uitkoms is Jesus, die een wat vanmôre lewe gee en lewe in oorvloed. Bid vanmôre, liewe Here, seën vanmôre vir ons. Maak ons toe vanmôre. Vat hierdie radiostasie na die plek toe waar U wil hê hy moet wees vanmôre. Verander siele deur hierdie platform, Here, sodat ons weer eens kan sê, waarlik waar, die Here het met my gespreek toe ek 'n radiostasie aanskakel. Toe hoor ek hy sê ek moet die Here wakker maak, want hy is in beheer van my omstandighede. Kom ons eer vir God vanmôre, broer, suster, en ons dank hom en ons loof hom vanmôre vir die weldade wat hy in ons lewe gee. In Jesus naam. Amen en amen. Kom ons ontvang die seën van die Here. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, ja, die liefde van God, die troostvolle gemeenskap van sy soet en ook sy Heilige Gees, wat ons leer, elkeen sal lei, van nou af totdat Jesus kom, en almal die wat weer die Here kom op die wolke, almal die wat weet daar gaan 'n dag kom volgens Openbaring, almal die wat weet ons gaan huis toe, ons almal sal eendragtig sê, amen en amen. Ek is apostel Hannes, jou host vir vanoggend, en my naam is die apostel on the move. Skakel gedurig in, skakel altyd in, wees onder die bloed en weet dat God vir jou in hierdie week sal dra. Tot volgende week Sondag, the apostle, your host, the apostle on the move. Stay blessed, be blessed, and God will bless you. Amen.